In hierdie video gaan ons kyk na gelykvormige figure. Twee figure is gelykvormig as hulle dieselfde vorm het, maar nie noodwendig dieselfde grootte nie. Die een kan 'n vergroting of 'n verkleining van die ander wees. Om dieselfde vorm te hê, moet die ooreenstemmende hoeke ewe groot wees en die ooreenstemmende sye moet almal in dieselfde verhouding wees. Dus met dieselfde faktor vergroot of verklein word. Onthou dat kongruensie ook die vereiste het dat die ooreenstemmende hoeke gelyk is, maar vir kongruensie moes die ooreenstemmende sye ook gelyk wees. Vir kongruensie het ons in die vorige video gesien, kan die simbool van 3 is gelyk aan of horisontale strepe gebruik word en vir gelykvormigheid gaan ons 3 vertikale lyne gebruik. Voorbeeld 1. Bepaal watter van die gegewe figure is gelykvormig. In die skets word ons nou 3 figure gegee en al 3 figure se hoeke is almal 90 grade. Dus kan ons sê dat al hierdie figure die vereiste ooreenstemmende hoeke gelyk bevredig. Nou moet ons bepaal watter van die ooreenstemmende sye is in dieselfde verhouding. Figuur QNOP en ABCD het al die sye dieselfde lengte. Dit beteken hierdie is 2 vierkante. Ons laaste figuur EFGH is 'n reghoek met slegs die teenoorstaande sye wat ewe lank is. Eerste gaan ek die 2 vierkante se sye vergelyk deur te begin met sy QP en sy AD. Onthou dat 'n verhouding ook as 'n breuk geskryf kan word, so ek gaan sê QP op AD is 'n lengte van 3 op 2. Wat beteken die verhouding is 1.5. QP is 1.5 keer die lengte van AD. As ek nou volgende gaan kyk na QN se verhouding met AB, sal jy sien dat dit ook 1.5 is. En dieselfde geld vir NO op BC en PO op DC. Hieruit kan ons dus aflei dat figuur QNOP gelykvormig is aan figuur ABCD, want die ooreenstemmende hoeke is gelyk, almal 90 grade, en die sye is in dieselfde verhouding van 3 tot 2. As ek nou aanbeweeg na die verhouding tussen figuur ABCD en EFGH se sye, gaan ek hierdie keer begin met sy EH se verhouding tot sy AD, en in hierdie geval is EH tot AD 4 op 2, wat beteken die verhouding is 2 tot 1 of dubbel. As ek nou volgende na die verhouding van sy EF en AB gaan kyk, sal jy sien dat dit nou hierdie keer 3 op 2 is, wat 1.5 is. Hieruit kan ons nou sien dat die verhoudings van die ooreenstemmende sye nie dieselfde is nie, en daarom gaan ons hier sê dat figuur ABCD nie gelykvormig is aan figuur EFGH nie. Ons 2 gelykvormige figure was dus albei vierkante, en ons derde figuur is 'n reghoek en was nie gelykvormig aan die ander 2 nie. Voorbeeld 2. Bepaal of vleer IJKL en vleer STIV gelykvormig is. Hier gaan ek weer begin deur eers te kyk na die ooreenstemmende hoeke. Hoek J is gelyk aan hoek T en hoek L is ook gelyk aan hoek V. Hoek I is ook gelyk aan hoek S en laastens is hoek K gelyk aan hoek I. Dit beteken al die ooreenstemmende hoeke is gelyk. Volgende gaan ek die sylengtes vergelyk en ek gaan begin met IL op SV wat ek kan vereenvoudig na 'n derde. Net so is IJ op ST ook gelyk aan 'n derde. As ek dan na my onderste sye beweeg, is JK op
TI ook 'n derde en LK op VT gaan ook vereenvoudig na 'n derde. Al die ooreenstemmende sye is ook in dieselfde verhouding en daarom kan ons sê dat IJKL gelykvormig is aan STIV. Hier het ons nou twee congruente driehoeke, want die ooreenstemmende hoeke is gelyk en die ooreenstemmende sye is gelyk. Dit is belangrik om te besef dat wanneer die sye gelyk is, die verhouding van die sye altyd 1 sal wees en dus sal die ooreenstemmende sye dan ook in dieselfde verhouding wees. Dit beteken dat alle congruente figure ook gelykvormig is, want hulle is presies dieselfde. Maar alle gelykvormige figure is nie noodwendig ook congruent nie.